Nou ja, ons het nou al 'n paar van daai babers gekry sommer hier van die kampvuur af terwyl ons sit en kuier, maar ek het nooit geweet hoe om regtig met 'n kuiken te hengel nie. Dis nie iets waarmee ons ooit gehengel het nie. Daar waar ons groot geword het, ons maar altyd viskop en goed gebruik, maar hierdie goeters is nogal lekker dodelik. Hierdie is nie heeltemal vir sensitiewe kuikers nie. Maar ek wil net met julle deel hoe om hierdie kuiken aan die hoek te kry en die optimal hoekap ratio te verseker ook daarom. As ek net nou vir julle ons strop gewys het, so maar net 'n kort sliding trace met 'n lekker J-hoek hierso. Hierso met die kuiken gaan ons net met 'n skertjie sy kop afknap. Dan knip jy net sy vlerkies af. En dan ook sy pote. Magies is rof. Vat jy maar net daai velletjie van hom. Maak jy dit net so bietjie oop. Jy net daar oor daai lekker vleisies en goed aan die binnekant uitkom. Vat jy hierdie J-hoek van jou. So jy sien hier so van die nekse kant af waar die kop was, hier so is die rugstrang. Druk jy hom net daar oor die nekse kant aan, druk jy hom daar mooi deur die rugstrang. Daar is hy lekker geloukheid en deur lekker stewige stuk vleis daar. Maar ja, soos ek sê, ons het nooit met kuikens gehengel nie. Ek het nooit geweet hoe om hom aan te sit nie. Ek het nooit regtig die strop en goed vir dit geken nie. Maar een van ons goeie vriende, oom Dion Arendorf, hy het nogal, ek dink hy het hierdie bemeester. En daai is absoluut dodelik vir 'n balwer. So ja, kom ons kyk of ons nog 1 of 2 of 3 of 4 of 5 van hierdie goeders kan vang. Terwyl ons 'n lekker vleisie braai. Daar is hy, dodelik. Dis al vond ek het. Ek dink ons het al tot by. Het jy al broodjies brand hier hoor? Ja, nee, ons gaan nie brand nie. Hengel ons so baie met breed. As ons met mono hengel dan voel dit eintlik bietjie snaaks. Dit het nou absoluut kwart hier lank gelê. Oké. Okay. Ja, hoor hom amper aan die diep see. Ja, jy hoor hom maar diep in. Oorals hoor jy babers. Ja, maar hulle borrel, ek klink so borrelbaar. Ek denk hy kan al so kilogram of twee weer. Oké, ek trek 'n bietjie. Alright, hy is nog nie reg nie. Jo, maar so in die kop lig hy te lig sien mens net die baber se koppe wat so oor die water uitkom oral.
Dit is nogal bedrywig vandag. Dis maar, hierdie ou het nogal laat waai hoor. Ja, hy is nogal bedrywig. Jo, kyk al, net baberkoppe daar achter, hè? Jo, kyk al, klein visies, wat is speciaal voor die water? Skrik vir die baber. Nou, kom hy. Ja, mooi vis, man. Jo, nou is hy ster. Assai. Jo, baie mooi vis, kyk hy kop, ne? Assai. Jo, wel lekker pet peens. Absoluut. Glad nie een bergvis, ne?